Goeiedag geliefde. Ons het gister gepraat oor vandag, die woord wat sê vandag en vandag is daar redding. Miskien is dit nodig dat ons ook 'n bietjie praat oor gister. Want met jou gisters kan jy op verskillende maniere werk. Dit kan vir jou net 'n tyd van skaam wees, dit kan vir jou 'n tyd wees waarna jy terugverlang. Dit kan vir jou niks beteken nie. Maar vandag wil ek saam met julle 'n baie bekende teks lees en ek wil net dit so 'n bietjie op 'n ander manier vir jou voorstel, vir jou verduidelik. As ons lees die bekende Jeremia 29 vers 11, dan staan daar: "Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting." So baie keer hoor ek hoe hierdie teks gebruik word om mense te motiveer, hoe dit selfs verkeerdelik gebruik word om voorspoedsteologie te preek en al sulke tipe goed, maar dan mis ons die essensie van hierdie teks. Hierdie is 'n teks wat nie wil hê dat jy moet by gister moet stilstaan nie. Moenie by die dinge van die verlede alleen stilstaan nie. Gister het waarde. En 'n mens behoort te leer uit gister uit. Jy behoort te leer uit ander se gisters uit. Maar 'n mens moet kan fokus op vandag. Jesus Christus se lewe, sy bediening is verby. Al die dinge wat hy kom doen het, het hy klaar gedoen, het dit afgehandel. Hy sit in die hemel aan die regterhand van God, leer die woord ons. Maar as jy net weer die evangelies gaan lees, wat beskryf wat hy alles gedoen het, dan sien jy, soveel keer gebruik hy die woord vandag. Hy sê, vir 'n misdadiger aan 'n kruis, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hy sê vir 'n huis, waar die huisgesin in hom begin glo het, sê hy, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Hy stap deur die strate en daar's verskriklik baie mense wat hom wil sien en hy stop onder 'n boom en hy kyk op en hy sê: "Saggeus, kom af want ek wil vandag by jou tuis gaan." Elke dag is hy besig met 'n nuwe dag wat bou op gister. Jou gister, dit kan die goeie ou dae wees waarna jy terugverlang. Of dit kan die slegte dae wees wat jy in jou lewe nooit weer wil hê nie. Maar hoe dit ook al sê, al die gisters bou waar jy nou is. Party van dit is daar om vergewe te word. Party van dit is daar om jou op te bou en jou te herinner aan die ingrype van God in jou lewe. Maar moenie daarby stilstaan nie. Jou gisters definieer jou op 'n manier, maar nie volledig nie. Wat jy doen met jou gisters en wat jy vandag doen op grond van jou gisters, dis wat die verskil maak. God sê, met al jou gisters wil hy vir jou 'n toekoms gee, 'n verwagting. Moenie stilstaan nie. Ken en waardeer gister. Leer daaruit. Maar leef vorentoe. Shalom.